Goedemorgen, broers en zusters. Ik wil vragen dat ons net stil raak. Ons gaan net naar een video kijken. En daarna gaan ons voort bij die dienst. Baie dankie. Whenever, as many funerals as I've seen, and every time I've seen them, and then I see six men carrying a coffin out. I don't need you to carry me while I'm dead. I need six people while I'm alive to be able to lift me. I would love it if you were able to have six people that whenever you become discouraged, if you can name your six people that can carry me while I'm alive, carry me while I'm struggling, carry me while I'm birthing a business, carry me while I'm birthing a new paradigm. I need somebody that can carry me while the world doesn't understand me, while everybody else may think that you're crazy. I need somebody that while I'm dreaming, that can say, go for your dream. Stand there. Keep fighting for it. Keep believing for it. I need somebody that can lift me, encourage me, strengthen me, support me. I need my six while I'm alive. Wouldn't that be different if you could find six people in your life? I don't care who they are. It's a frat brother, a sorority sister. I don't care who. Find somebody that believes in you, that encourages you, somebody that is connected with God, with resources, with connections, doers and donors and door openers. I pray in the name of Jesus for my six while I'm here. I want you to carry me while I'm here. I can get a machine, a tractor, a crane to carry me. When I'm dead, I need somebody who's breathing and who's living and who loves Jesus to carry me while I'm here, to pray me through when I go through a difficult challenge. I need that now. I need that now. I need somebody with godly counsel. I need somebody with encouragement. I need somebody with strategy. I need somebody with resources. I need somebody with relationship. I need my six now. Start naming your six now. Don't write your six in your will or who you want to carry your remains. Carry your life. Support your life. I pray you hear the Holy Spirit today. I really do. Find somebody that believes in you now. Somebody that can lift you now. Somebody that'll be wind beneath your wings now. Somebody that will speak life to you when you get weary. Somebody that said, baby, you know what? I believe in you. I believe in what God is doing in you. You're a blessing to me. You're a blessing, and you cannot die before your time. I need somebody that won't let you go back. Somebody that keeps just fanning your flame so that that thing keeps. Are you listening to me today? You need to name your. Amen. Hy sê, ons het nie die draers nodig wanneer ons dood is nie. Ons het nou die persone nodig om ons te dra. En broer en sister, kom ons doen dit. Kom ons dra mekaar, kom ons bemoedig mekaar, kom ons versterk mekaar. Ons weet ons leef in moeilike tye en ons het mekaar nodig. En kom ons bid vir mekaar en ons dra mekaar op aan die Here. Prys sy wonderlike naam. Nou ons gaan die diens van vanmôre gaan ons aan die Here opdra. Ons wil u almal baie hartlik verwelkom. Ons wil vertrou dat u vanmôre 'n besondere ervaring met die Here gaan hê tydens hierdie diens en dat die Here u ook gaan verkoop vanmôre met sy wonderlike teenwoordigheid. In die teenwoordigheid van die Here verander alles. Maar ons gaan eers bid. Daar is persone wat die Here werklik nodig het. Ons gaan vanmôre dink aan Suster Wilhelmine Bult wat siek is, dat die Here haar werklik sal aanraak. Ons gaan bid vir die familie van Suster Maria Pitter. Sy's so 'n bietjie meer as 'n week terug en haar begrafnis sal Saterdag hier vanuit die kerk wees. Suster Alta Geel is ook hierdie week oorlede. Ons dink ook aan haar familie dat die Here sy vertroosting ook aan hulle sal skenk. En dan is daar baie ander siekes in ons gemeente wat die aanraking van die Here nodig het op 'n besondere wyse. En ons gaan hulle vanmôre aan die troon van die Here opdra. Nou broeder en suster, u weet, die Here Jesus het by geleentheid gesê, daar is geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed genoem word. En ek wil sê, die kerk is een van die plekke waar die minste gebid word. En dit is so belangrik dat ons sal bid en dat ons die Here se aangesig sal soek in sy huis.
Kom ons staan in die teenwoordigheid van die Here. Ek gaan vra dat Pastor Johan Botha na vore kom en dat hy vanmôre vir ons kom bid en hierdie diens aan die Here opdra. U wat vanmôre die Here nodig het, hef u hande op net daar waar u is. En sê, Here, u ken vanmôre my behoefte, u ken vanmôre my omstandighede. Here, u weet wat ek nodig het, maar ek weet my wonderlike genade. Trou die Here vanmôre voorsien na die rykdom van sy wonderlike genade. Vertrou die Here vanmôre vir 'n deurbreek in u gees vanmôre. Prys sy wonderlike naam, want hy het gekom om die werke van die duiwel te verbreek en dit kragteloos te stel. Prys sy wonderlike naam. Onze Vader, ons dankie dat ons hierdie diens kan begin weer saam te bid. Die woord leer ons om te soek, om te klop, om te vraag. Een Vader wat vir ons lief het en wat vir ons omgee, wacht dat ons moet bid. Wacht dat ons moet vraag. Daarom kom ons volgend in die wonderlijke naam van Jezus naar u toe, onze Hemelse Vader. Dan God wat ons lief het en wat vir ons omgee, wat sien en wat weet en wat hoor en verstaan, omdat sy Seun self vlees kon word het, onder ons kon woon het, weet wat het was om honger te word, weet wat het was om moeg te word, weet wat het was om veracht te word, weet wat het was om bespot te word. Hy verstaan volgens hoe ons voel, as ons emotioneel is. Dankie Here, U ken volgens elke hart, U ken elke huisgesin, U ken elke omstandighede, en God wat alles weet, en wat in staat is om alles te doen, ver bo kan dit wat ons kan bid, of kan dink, of kan vraag. Halleluja, wil jy saam met my stem? Kom ons bid saam, kom ons word in eenheid, volgend voor God, Vader, het hierdie versoeke gehoor. Hier is mense wat in die afgelopen tyd in die dood getref is, en ons weet wat ons self op daardie plek is, en ons versla is, en moedeloos is, en vraag het, en hoekoms en waaroms. Ons bid volgend vir hulle, soos hierdie man gepreek het, ons wil hulle in die gebed na u toe opdra, en voor die troon van genade sê, Here, gee krag, gee nuwe moed, gee genade, voorsien ook finansieel, as dit nodig is, u ken die omstandighede. Here, ek wil u volgend nalat om te bid vir hierdie land en hierdie volk, waarvan ons deel is nie. Amen, amen, Here. Here, u en u alleen kan help. Amen. Die en u alleen kan voorsien, u alleen, alleen kan die bande van ongerechtigheid, wat ons land vastbind, kan u breek. En ons kom vanavond en volgend nie in kracht of geweld, nie met politieke achtergrond nie, maar in die naam van die Here Jesus. Halleluja. Kom ons teen die aanslag van die land en die volk, Here. Dit gaan ongerechtigheid wat toeneem, soos een golwe spoel oor ons land. Staan ons volgend voor die troon, as voorbidders, as u kinders, om te vra, Here, sal u onderneem, sal u voorsien, sal u dit doen wat ons nie kan doen nie, en ons vertrou u volgend daarvoor. Here, ons bid volgend ook vir die geestelike toestand in ons land. Amen. Dit wat reg is, het verkeerd geword. Ja, en dit wat verkeerd is, het reg geword. Ja, ons sien dit self in die Ou Testament, Here, hoeveel kere dit gebeur. Maar daar was een God in die hemel, Halleluja, wat gesien het, wat gehoor het, Amen, en wat ingegryp het. En ons vertrou u volgend, en ons dankie daarvoor. Here, ons bid ook volgend vir hulle wat siek is. Amen. Elke kwaal, elke siekte, deur u wonde is ons genees, sê u woord. Ons is gezond, dankie vir hulle wat volgens saam met ons is, wat siek was, wat in die hospitaal was, wat hy weer teruggebring het en wat hy aangeraak het. Ons loof, ons prys en ons dankie, Here. Halleluja. Nie alleen vir godlike geneesing, maar ons dankie vir godlike gezondheid. Dankie vir elkeen volgens wat gezond is en kon opstaan en naar die kerk in die naam kom, van om u te aanbid en u te loof en u te prys. Halleluja. Halleluja. Dankie, Here, dat ons Halleluja. Nou als gemeente en geleentheid het, kom ons loof. Om weer hierdie lofsange wat voorbereid is, u te loof en u te prys. O, u daar bid volgend. Dankie, Here, dat ons u kan aanbid. Halleluja. En ons wil dit in gees en in waarheid doen. Amen. Ons wil ons harte oopmaak, Amen, wat ons u loof en die prijs, en ons Amen, Amen, Amen. En ons bid volgend vir hom wat die woord gaan bedien, sal verseën hom, versterk sy lichaam, Amen, versterk sy gees, in die naam van Jesus, spreek jy volgend ook deur hom, in Jesus' wonderlike naam, in die gemeente sê, Karabas, Amen. Amen. Kom ons gee aan die Here lof en eer, kom ons prijs sy wonderlike en sy lieflike naam, halleluja, loof die Here. Ons gaan nou hartlik saam sing en die naam van die Here groot maak. Die woord van die Here sê, laat alles wat asem het, die Here loof. Nou,
as u asem het, kom ons loof die Here vanmôre. Daar's vanmôre baie mense wat in die hospitale is, wat snak na hulle asem. Maar kom, ons het vanmôre ons asem en ons dien die Here vanmôre met groot blydskap, terwyl ons ook op die wag vir u tiendes en offerandes. Baie dankie. Jesus, ons loof u. Jesus, ons prys u. Laat ons met u lofliet sing. Thank you.
woorden het leven geef. U alleen is die vrede wat ons begeert. Het voel is zo. It's your breath in our lungs.
Kom ons even een paar oomblik ons handen op en sê, Here, kom in al die kracht. Kom in al die heerlijkheid vanmorgen, kom neem besit van mij. Here, kom bereik vanmorgen die doel en die plan in mijn leven. Halleluja, loof sy wonderlijke naam. Laat toe dat die Here u vul vanmorgen met sy wonderlijke heerlijkheid en sy wonderlijke kracht. Halleluja, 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 halleluja. Prijs sy wonderlijke naam, halleluja. Prijs die wonderlijke naam van die Heere, halleluja. Blessed be the name of the Lord our God. Halleluja, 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 halleluja. Kasabarabandabas shayabahanda. Prijs die naam van die Heere, loof die Heere. Loof sy wonderlijke naam. Halleluja, aan u die lof en die eer en die aanbidding Heere. Amen. Prijs sy wonderlijke naam. Amen. Baie dankie broer en sister, jy kan die sitplekke neem. Prijs die Heer, ons sê dankie aan die orkest en die voorsangers wat ons so wonderlik in aanbidding gelei het en in die teenwoordigheid van die Heer ingelei het. Dit is wonderlik om die Heer te aanbid en sy naam groot te maak en sy naam te eer en te verheerlik. Loof die Heere. En allemaal wat blij is, sê bykie amen. Ja, loof die Heere. Dit kon een bykie beter gewees het, maar in elk geval, dit klink daarom redelijk. Ons vertrouw na die dienst, as ek weer het vir u vraag, dat het bykie meer spontaan en met groter volume gesê sal word. Dit bly lekker om die Heere te dien, broers en sisters. Daar is niks anders op die aarde wat so wonderlik is as om die Heere te dien in gees en in waarheid. Ons het in die oude dae, het ons een koorkie gesing, sweeter as the days go by, richer, fuller, deeper, Jesus love you sweeter, sweeter as the days go by. En die woord van die Heere sê ook so mooi daar in Spreuke 4 vers 18, hy sê die lig van die Heere sy heerlijkheid is so groot en dit word al hoe heerliker tot die volle dag toe, en naarmate ons die volle dag van Godse heerlijkheid nader, glo ons, dit gaan al hoe heerlijker word, prijs sy lieflike en sy wonderlijke naam. Ek lees vir u vanmorgen uit Lukas 5, vanaf vers 17 tot en met vers 26, en op een van die dae was hy bezig om te leer, en fariseers en skrifgeleerdes het gekom, uit die dorp van Galilea en Judea en uit Jerusalem, en daar gesit en daar was kracht van die Heere om hulle te genees.
En daar het een man, het manne, een man wat verlam was op een bed gebring, en het probeer om hom in te bring en voor hom neer te sit. En toe hulle van weer die skare geen kans sien om hom in te bring nie, klim hulle op die dak en laat hom met die bed afsak deur die panne tussen die mense in en voor Jesus. En toe hulle geloof sien, sê vir hom, mens, jou sondes is jou vergewe. En die skrifgeleerdes en die fariseers het begin redeneer, wie is hy wat so God lasterlik praat, wie kan sondes vergewe behalwe God alleen? Maar Jesus het hulle redeneringe gemerk en hy antwoord en sê vir hulle, wat redeneer julle in julle harte? Wat is makkelijker om te sê, jou sonde is jou vergewe, of te sê, staan op en loop? Maar dat julle kan weet dat die Seun van die mens mag het om op die aarde sonde te vergewe. Maar dat julle kan weet, sê vir die verlamde man, ek sê vir jou, staan op, neem jou bed op en ga na jou huis toe. Hy staan toe onmiddellik voor hulle op, neem die bed waarop hy gelê het en ga na die huis, terwyl hy God verheerlik. En verbasing het allemaal aangegryp en het God verheerlik en is met vrees vervul en het gesê, ons het vandag ongelooflike dinge gesien. Prys die Here. Dis wonderlik, ons het hierdie verhaal van vier manne wat belas was met hulle vriend en hulle besluit, ons moet hierdie vriend by die Here Jesus uitbring sodat hy sy aanraking kan ervaar en genees kan word van sy krankheid. Nou broeders en susters, ek wil sê, een mens kom nie maar sommer net elke Sondag kerk toe uit gewoonte nie, alhoewel dit een baie goeie gewoonte is. Mens kom nie net uit gewoonte nie, jy kom om van die Here te ontvang. En wat belangrijk is, is dat ek nie net dit sal kom om te ontvang nie, maar dat ek by 'n plek sal wees, waar ek ook sal uitgee dit wat ek ontvang het op die Sondag. Dit help nie, ons kom maar net altyd in ons ontvang, maar ons deel dit nooit uit nie. Die apostel Paulus sê, hy sê, ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is brood geneem het en het gebreek het. Hy sê, ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het. En broer en sister, is so belangrijk, dat ons dit wat ons van die Here ontvang, dat ons dit ook sal oorlewer aan ander mense. Anders kan ek later bevind dat ek nou maar net 'n ornament is. Maar net 'n ornament wat elke Sondag maar kom ontvang, maar wat die Here wil hê is, dat ons soos hierdie vier manne waarvan ons nou ook gelees het, dat ons instrumente sal wees in die hand van die Here, waardeur die Here kan werk en waardeur sy naam verheerlik kan word en waardeur sy koninkryk op aarde uitgebrei kan word. Dit is wat die Here bestem het vir ons om te doen. Ek wil vanmôre sê, wat die Here vanmôre soek, is mense wat beskikbaar is. Nie mense wat bekwaam is nie, maar mense wat beskikbaar is. God isn't looking for ability, but God is looking for availability. Hy soek mense soos hierdie vier manne, wat sê, ons is beskikbaar, ons gaan ons vriend dra, tot in die teenwoordigheid van die Here Jesus, sodat hy genesing kan ontvang, sodat hy aangeraak kan word, deur die wonderlike krag van die lewende God, prys sy wonderlike naam. Ek wil sê, dis wonderlik, hulle het draers geword. En ons het vanmôre ook na hierdie video gekyk, waar hierdie man gesê het, hy sê, hy het nie ses manne nodig om hom na sy graf toe te dra nie, maar hy het mense nodig om hom te dra in hierdie tyd waarin hy nou lewe, probleme en bekommernisse wat hy ervaar, het mense nodig om hom te bemoedig, het mense nodig om hom te versterk in hierdie tyd. En ek wil vanmôre sê, ons leef in 'n verskriklike tyd. Wanneer jy kom, dan vind jy daar is oral reg oor die wêreld, is daar 'n gedempte atmosfeer, daar's neerslagtigheid, mense het nie moed vir die toekoms nie, hulle het hulle moed verloor. Dan wil ek vanmôre sê, as daar ooit 'n tyd was, waar die kerk 'n boodskap het om uit te dra,
aan die wereld, dan is dit in hierdie tyd waarin ons lewe. Wanneer het in die wereld op sy donkerste is, dan moet die lig van die kerk op sy helderste skyne, sodat die wereld kan weet, Jesus lewe, en hy het nog nie verander nie. Hy bly dieselfde gister, vandag, en tot in alle ewigheid. En het is so wonderlik dat hierdie Here Jesus, wat hierdie man aangeraak het by hierdie geleentheid, hy lewe nog. En hy is nog in staat om meer te doen, as waarvoor ons kan bid of kan dink. Broer en sister, die groot ding is, dat ons beskikbaar sal wees. Ek wil sê, wanneer alle pogings faal, dan is die Here Jesus daar, om mense aan te raak, en mense se lewenskrag dadig te verander. As jy dink, die man was lam gewees, hy was een sondaar gewees, maar die Here raak hom aan en hy vergewe sy sonde, en hy gaan met blydskap en vreugde gaan hy huis toe, en ek wil sê, so wil die Here nog mense in hierdie tyd verander, en hy wil hulle niet maak, hy wil van hulle nieuwe mense maak, soos wat die woord sê, kyk, die oude dinge het voorbij gegaan, alles het niet geword. Die grootste uitdaging wat ooit aan die mens gerig kon word, is wat die Here Jesus gesê het, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Dis die grootste uitdaging wat ooit aan die mens gerig is, en ek wil sê, dis so wonderlik, alle dinge is moontlik, prys die Here. Broer en sister, al lyk jou saak vanmôre hoe onmoontlik, die woord sê, by God is alle dinge moontlik, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik, prys sy wonderlike naam. Ek wil sê, dit beteken alle dinge wat in die wil van God is. Het is belangrijk dat een mens weet, dat wanneer jy God soek, en wanneer jy bid, dat dit in die wil van die Here is. Baie keer, dan bid ons oor sekere sake, en die Here antwoord nie, en ons kan het nie verstaan nie, maar dis omdat ons nie in die volmaakte wil van God bid nie. Dit is so wonderlik dat die woord van die Here sê, baie keer, dan weet ons nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge, en roep uit, Abba Vader. Dit is so wonderlik om te weet, wanneer ons nie weet wat om reg te bid nie, dat tree die Gees van die Here vir ons in. Alle dinge wat ingesluit is in Godse beloftes. En ek dank die Here vanmôre vir al die beloftes in sy woord, wat hy vir sy kinders gegee het, en hy sê, en vir hulle wat glo, is elke belofte in die woord, ja en amen, prys sy naam. Maar nou wil ek ook sê, baie keer dan word baie van die beloftes realiseer nie in ons leven nie, vir die eenvoudige rede, daar is baie keer een voorwaarde gekoppel aan die belofte, en ons kom nie die voorwaarde na nie, dat kan ons nie verstaan, dat die Here ons gebed en ons in die belofte nie realiseer nie. Ek wil vanmorgen sê, dit is so belangrik, dat ek ook sal weet, dat daar voorwaardes is wat ek moet nakom baie keer. Ek weet, ons is geneig om baie keer baie ligtelik te sê, broer, sister, weerstaan die duivel, en hy sal van jou wegvlug. Baie mense quoteer die skrif, maar net voor dit staan daar, onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duivel, en hy sal van julle wegvlug. Halleluja! Ek wil sê, die duivel gaan nie vlug vir een man wat hom nie aan God onderwerp, of een vrou wat haar aan God onderwerp nie. Dit is belangrijk dat ek my eers aan God sal onderwerp, en hy sê dan, my broer en my sister, kan jy maar die duivel weerstaan, en die duivel sal wegvlug. Nou, vir wie kan hierdie dinge gebeur? Vir hulle wat glo, hulle wat hulle geloof in die Here stel. Nie vir mense wat hulle bekommer nie. Want bekommernis gaan jou nêrens bring. Iemand het enig gesê, don't borrow from tomorrow. Don't borrow from tomorrow. Jy weet, jy kry ons mense, hulle gaan haal die probleme daar ver, ander kan die berge gaan haal hulle. Vroeger jare
was daar een broer in een zekere gemeente, wat ik was samen met een ander pastoor, en hy het op een dag toe sê, ja, nee my ou broer Kosie, jy sien altyd die leeuw achter die berg raak, maak nie saak wat het is nie, maar ek wil dit sê, wanneer een mens gevul is met Godse gees, en wanneer sy woord in jou hart lewe, dan kan jy een positieve mens wees te midde van een moeilike tyd waarin ons lewe, al is dit donker rondom ons, dan skyn Godse lig in ons omstandighede, hy sê die lig het in die duisternis geskyn, en die duisternis kon dit nie oorweldig nie, halleluja, kom ons hier aan die Here sy lof en eer, prys sy naam, halleluja. Ook nie vir hulle wat gedierig kla nie. Jy kry ons mense wat probeer om vir Jeremia te oortref met die klaagliedere van Jeremia. Die enigste ou wat baie die enigste ou wat ek van lees wat iewers gekom het met kla was Mouner van Heerden, hy het 'n springbok geword. En ek wil vanmôre sê, broer en suster, klaar gaan een mens nergens bring nie. Mens moet maar jou probleme en jou bekommernisse moet jy maar na die Here toe neem, dis baie belangriker, belangrik. Maar ek wil vanmôre sê dat geloof speel een baie belangrike rol. Hierdie boek is nie een wetenskapboek nie. Dis nie een wetenskapboek nie. Dis een geloofsboek. En mense wat nie glo nie, hulle vind nie baie in die skrif nie, hulle kan ook nie altyd die skrif aanvaar nie. Maar broer en sister, wanneer jy besef, dis een geloofsboek, en jy stel jou vertrouwe nie, ek wil ook sê, dis nie een wetenskaplike boek nie. Dis God se lewende woord, waardeur hy homself, deur sy gees, openbaar, op een wonderlike wyse. Die skrif sê, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Wat hy, wat tot God gaan, moet glo dat hy is, en een beloner van die wat hom soek. Het is alleenlik deur geloof, wat ons werklik iets kan bereik. Toe die Here Jesus mense gekry het, in sy tyd om saam met hom te glo, het daar wonderlike dinge gebeur, siekes het gesond geword, dowes het gehoor, blindes het gesien, melaatses het gesond geword, daar het baie dinge het gebeur, toe mense hulle geloof en hulle vertroue in die Here Jesus en in sy woord gestel het. En ek wil sê, jy weet, as een mens kyk na die Nieuwe Testamentiese kerk, en die herlewing wat hulle ervaar het in die Nieuwe Testamentiese kerk, wil ek baie daaraan toeskryf, dat daar geweldig baie genesingsplaas gevind het in daai kerk, en as gevolg van daai genesings, het mense in die Here Jesus geglo, en die Here Jesus aangeneem, as hulle eie persoonlike saligmaker. En ek wil sê, mag die Here gee, dat hy gawe van genesing ook in hierdie dag weer meer pertinent na vore sal kom in die kerk, en dat die Here mense gesond sal maak, en dat die Here mense sal aanraak, ons moet begin om op nie die Here te vertrou, vir wonderwerke in mense se liggame, en in hulle gees. Toe die Here hierdie man aanraak, toe het sy siekte verdwyn, sy sonde is vergewe, en daar het by hom een nieuwe hoop opgevlam vir die toekoms, hy het nieuwe hoop gekry, toe die Here vir hom sê, jou sonde is jou vergewe. Ek wil vanmôre sê, daar was niks wat die mediese wetenskap vir die man kon doen nie, maar broer en sister, vriende het gekom en het vir hom gesê, die groot geneesheer is nabij. Die liefdevolle Jesus, hy maak die droewig hart weer bly, hoor die stem van Jesus. Maar ek sien, daar was by daai geleentheid iets anders teenwoordig. Lukas skrywe, die geneesheer, wat een geneesheer was, voeg een betekenisvolle sin by. Hy sê, en daar was krag van die Here om hulle te genees. En daar was krag van die Here teenwoordig om hulle te genees. En broer en sister, ek wil vanmôre sê, is ons nie vanmôre in Kapernaum nie, is daar ook vanmôre in hierdie gebou krag om mense te genees. Is daar krag
om mensen aan te raken? Is daar kracht om mensen banden te verbreken en hulle te bevrijden van dit wat hulle bind? Want die kracht om te genezen is vanmorgen hier, want die woord sê, waar twee of drie in mijn naam bij elkaar is, daar is ik in hulle midden. Ek wil vir u sê, baie van ons loop maar voor al die jare met baie van ons probleme rond. En ons dra dit maar saam met ons. Maar ek wil vanmorgen sê, miskien is dit tyd om vanmorgen een slag die dak te lig. En jou behoeftes naar die Here toe te bring en te sê, Here, ek bring dit vanmorgen, ek weet, ek kan niks daaraan doen nie. Maar ek bring dit vanmorgen naar u, dat u my sal help. Ek wil sê, hierdie vier manne was belast geweest met die vriend van hulle. En mag die Here gee dat ons ook in hierdie tye weer belast sal word met mense wat die Here nog nie ken nie, met mense wat nog nie saligheid deelagtig geword het nie. Jy weet, ons baie keer wanneer mense in behoefte verkeer of siek is of wat ook al, dan is ons geneig om met hulle te sympathiseer. Nou om te sympathiseer is maar net om te sê, hoor jy, ek is jammer vir jou en vir jou omstandighede. Maar empathie is iets anders. Empathie is wanneer een mens jouself in die plek van die mens stel, wat deur lyding en pyn en smart gaan, en jy jou werkelijk inleef in sy omstandighede. Dit is wat empathie is. En dit is wat die Here Jesus met mense gehad het toe hy op aarde was. Hy het empathie met mense gehad wat in nood was. Hy het hulle innig jammer gekry. En mag die Here gee dat ons ook draar sal word van Godse goeie nuus aan die wereld daar buiten wat die Here nie ken nie. Ek wil sê, hulle laat sak die man, en die klomp skrifgeleerdes en die fariseers het gedink, heerlik, hier kom hulle nou, hulle kom versteer die hele dienst, en hulle was nie baie gelukkig met hierdie verstering, toe hulle hierdie man laat sak nie, en hulle hoor die gekap op die dak, en al hierdie type dinge. Ek wil sê, weet jy wat, ek is so blij, die Here Jesus werk nie met 'n stophorloosie nie. Wanneer daar iemand is, wat in nood is, dan staak hy dit waarmee hy bezig is, en hy steek sy hand uit, na hulle wat in nood is, hulle wat in behoefte verkeer, hy steek sy hand na hulle uit, en broer en sister, daarom mag die Here gee, dat ons ook nooit in die kerk, sekere orde sal neerle en sal sê, luister, dit en dit mag nie nou gebeur nie. Ek wil vanmorgen sê, ons kan nie vir die Heilige Gees voore ploeg en vir die Heilige Gees sê, werk in daar die spesifieke voore nie, want die Heilige Gees werk soos hy wil, deur wie hy wil, wanneer hy wil. En ek dank die Here vanmorgen vir die gemeente waar die Heilige Gees vryheid het om te werk, prys sy wonderlike naam. Die Heilige Gees is welkom om hier homself in krag en in heerlikheid te openbaar en mense se lewens te verander. Ek is so jammer vir die mense wat die Heilige Gees uitsluit by hulle kerke en by hulle dienste. Want die woord van die Here sê daar in Samuel, hy sê toe die Gees van die Here oor Saul gekom het, toe sy verander in 'n ander mens. En ek wil sê, weet u wanneer verander mense? Wanneer die Gees van die Here oor hulle kom. Wanneer sy Gees oor jou kom, verander jy in 'n ander mens, prys die Here. En daarom is dit so wonderlik wanneer die Here deur sy Gees teenwoordig is en hy mense se lewenskrag dadig verander, loof sy wonderlike naam. Ek wil vanmôre sê, broers en susters, hy het hulle geloof gesien en dit wat gebeur het, was 'n resultaat van hulle geloof. En ek wil sê, ons moet by die plek kom, waar ons ook die Here weer opnuut begin vertrou, vir wonderwerke in die kerk, want ek glo met my hele hart, die Here wil wonderwerke doen, hy wil mense se lewens verander, hy wil mense aanraak, hy wil mense doop met die Heilige Gees, hy wil mense se bande breek, hy wil mense vrymaak. Die woord sê, die see, as die Seun van God jou vrygemaak het, dan sal jy waarlik vry wees. Halleluja! Loof sy wonderlike naam.
Miljoenen het nog nooit verlossing ontvang nie. Omdat ons daar die wonderlijke geloof, dat ons nog niet die geloof gehad het om mensen werkelijk naar om toe te brengen nie. Ek wil vanmorgen sê, hoe durf ons stil sit? Hoe durf ons stil sit terwijl die duivel so bezig is? Die Bijbel sê, die duivel het in woede neergedaal naar die aarde toe, omdat hij weet dat sy tyd min is. En ek wil vanmorgen sê, wanneer jy na die wereld kyk, en wat in die wereld gebeur, dan besef ons die skrif is die waarheid. Die duivel het min tyd, en daarom het hy in woede neergedaal naar die aarde toe. Maar ek dank die Heere vanmorgen, sy kracht het nog niet verander nie. Sy kracht bly nog diezelfde, gister, vandag en tot in eeuwigheid. Halleluja. Ek wil sê daar is, die wereld daar buiten is ons kerkse verantwoordelijkheid. Ons het een verantwoordelijkheid om die boodskap van Godse heil uit te dragen, soos wat hierdie vier manne, die man gedra tot by die voeten van die Heere Jezus, so rus daar ook een plig en een verantwoordelijkheid op ons, om Jezus naar die wereld te neem daar buiten, so dat hulle hom kan leer ken in die kracht van sy opstanding. Halleluja, loof die naam van die Heere. Hierdie manne was desperaat geweest. En daarom het hulle die buitengewone gedoen om die man op een bed te laat sak, by die dak af te laat sak. Hulle was absoluut desperaat geweest. En is gewoonlik wanneer mense desperaat word, wanneer hulle werkelijk begin om die aangezig van die Here te soek, wanneer hulle besef dat die mens het vir hulle geen antwoord op hulle probleme en op hulle siektes en al die type dinge nie. Ek lees in die woord van die Here die vrou wat aan bloedvloeiing ook gelei het. Die Bijbel sê daar was een skare wat die Here Jesus omring het en wat haar weggehou het van die Here af, maar die woord sê, die vrou het deur die skare gedring en sy het gesê, as ek net die soem van sy kleed kan aanraak, dan sal ek gezond word. En broer en sister, wat baie belangrijk is, is ook wat ek baie keer vir myself sê, baie mense breek hulle eie geestelike lewe af, deur dit wat hulle vir hulself sê, hulle verkleineer hulle self, baie mense sê, ach, ek is ook maar net een klein wurmpie in die oë van die Here. Jy moet pas op, die duivel sal met jou visvang. Ons moet begin bely wat ons in die Here is en wie ons in die Here is. Ons moet ons identiteit in Christus bely. En ek wil vanmorgen sê, ons is koningseens, ons is koningdogters, prys sy name. Ons is kinders van God, maar nie net kinders van God nie, maar ook erfgename van God en mede-erfgename van Jesus Christus. Dit het tyd geraak dat ons die focus van onszelf sal wegdraai en dat ons sal focus op hulle wat God nodig het en sal begin om hulle te bedien, om hulle naar die Here toe te neem zodat hy hulle kan aanraak. Ek wil sê, broer en sister, as daar ooit een tyd was wat ons mekaar moet bemoedig, dan is dit nou in hierdie tyd waarin ons leven, dat is baie van die Here se kinders wat moedeloos is. Maar aan Tessalonisense sê die woord van die Here, bemoedig die kleinmoedig is. Dis so belangrijk, kom ons bemoedig mekaar in hierdie moeilike tyd waardeur ons gaan. Een moeilike donker tyd op die wereld, in die wereld. Maar die woord van die Here sê, in hierdie wereld sal julle verdrukking hê. Maar hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. En ek wil vanmorgen sê, wanneer die Heere Jezus vanmorgen sê, ek het die wereld oorwin, as die omstandighede ook vanmorgen daarby ingesluit, dit maak nie saak wat het is nie, my broer en sister. En ek dank die Heere ook vanmorgen vir die Heilige Gees, wat vanmorgen hier teenwoordig is, om ons weer vanmorgen aan te doen met nieuwe kracht, zodat ons niet vir onszelf sal lewe nie, maar dat ons sal uitgaan om die wereld te verander. Dat ons mense sal wees, wat die dakke sal oplig in hierdie tye. Ek hou daarvan, ek kan my identificeer met hierdie daklichters. Ek kan my identificeer met hierdie daklichters, regtig. Mag die Here ook gee, dat ons dit ook sal doen terwille van een verlore gaande wereld. Prys sy wonderlijke naam daar, in Handelinge sê die woord van die Here,
Hij zei, die mensen wat die hele wereld in beroering brengen, hulle het hierheen ook gekomen. Ik wil vanmorgen zeggen, vanmorgen, broer en zuster, voor u, met uw behoeftes en omstandigheden ook. Laat ons met vrijmoedigheid naar die troon van genade gaan. Zodat ons barmhartigheid in genade kan verkrijgen. Om op die rechte tijd gehelp te worden. Ik wil zeggen, mijn tijd en Godse tijd stem niet altijd oor in nie. Maar ik dank die Heere, dat is een rechte tijd wanneer God homself openbaar in mijn omstandigheden komen staan in die teenwoordigheid van die Heere. Prijs sy wonderlijke naam. Kom ons gee aan om eer en lof. Ik wil hee, jy moet jy voorbereid dat God jy vanmorgen gaan aanraken in die dienst. Ik ga nou een lied speel. En ik wil dat jy moet daarna luister en jy moet begin om jezelf aan die Heere toe te wy vanmorgen. En te sê, Heere, ek stel my vanmorgen beskikbaar as een instrument waardeur jy kan werk. As een instrument waardeur jy verheerlik kan word en jy koninkryk op aarde uitgebrei kan word. Kom ons luister naar die lied terwijl ons hoofd te buig in aanbidding.
Dit is ons verlangen vanmorgen. Dit is ons hartse begeerte vanmorgen dat Godse geest oor ons elkeen vaardig sal word, verander word, zodat ons in ander mense verander kan word. Ek gaan nou bid, vraag dat Bro Johnny vir ons gaan bid asseblief, en vraag dat die Heere vanmorgen sy geest oor ons allemaal vaardig sal maak. Kom ons bid saam. Spirit move over us. As a church, we need the Spirit of the Holy Spirit. En ek dank u vanmorgen, Here, dat ons as kerk weet en besef dat die Heilige Gees is vir ons baie belangrijk, want u het gesê, ek gaan weg, maar ek stuur vir julle die Heilige Gees, wat julle sal leer en lei in alle waarheid. En daarom dank ons u vanmorgen dat ons weet, Here, dat die kracht van die Heilige Gees is in ons midden, en ons wil die loof, ons wil die dank, ons wil die eer. U is die roos van Saron, u is die blinkende morgenster, u is die lelie van die dale, u is die begin en die einde, en daarom kan ons nie anders in die Here as om u te loof, en om u te eer, en u te verheerlike. En ek wil bid vanmorgen dat ons nie sal vergeten waar u ons uitgehaal het nie, Here. Ons was in die modderslyk, maar u het ons by die hand geneem, en u het ons opgetel, en u het ons op die rots Jezus geplaas, Here. En ons wil nie dit vergeet nie, ons wil u dien, ons wil u loof, ons wil u prijs, Here. En ons wil vir u dankie sê, dat u ons Vader is, en dat u ons gered het. Ek wil vanmorgen bid vir hulle wat u nie ken nie, Here, dat u ook by hulle sal verbykom, en dat u hulle hand in die hand sal neem, en dat u vir hulle oorwinning en kracht sal gee. Ek wil vanmorgen ook bid, Here, vir hulle wat met vakantie gaan, hulle wat gaan reise, dat u ook die hand oor hulle sal uithou, en dat u vir hulle sal bewaar en beskerm. Dankie dat ons op u kan vertrou. Dankie dat ons vir u kan vra. Here, ek het ondervind in my lewe, dat die kleinste dingetjie, daar antwoord u en u maak weg. En ons wil u eer, Here. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Broers en sisters, ek wil vra dat ons, die Bijbel sê, bid vir mekaar, dat u nou die hand sal lê op die persoon langs u, en net sal bid dat die Here sal vervul in daardie persoon se behoeftes na die rykdom van sy genade. God ken vanmorgen die behoefte van elke persoon wat in die kerk is, en ek vraag, kom ons roep na die Here toe vanmorgen, en sê, Here, voorsien in my behoefte na die rykdom van u genade. Halleluja, halleluja, loof die wonderlike naam van die Here Jesus. Kom ons bid vir mekaar, kom ons bid vir mekaar vanmorgen, kom ons bid. Halleluja, loof die Here terwyl ons bid, glo ek, die Here gaan mense aanraak. Gaan die Here mense se omstandighede verander, want hy is die lewende, hy is die onveranderlike God. Halleluja, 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 loof die wonderlike naam van die Here Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Loof die wonderlike naam van die Here. Loof sy wonderlike naam. Halleluja. Dankie Here vir wat u nou doen. Dankie vir omstandighede wat u nou verander. Halleluja. Dankie vir die deurbraak wat u nou gee mense se lewens, Here, op 'n wonderlike wyse, sodat daar 'n deurbraak deur daai dak was tot in die teenwoordigheid van die Here Jesus. Wil ek vanmôre bid dat u kinders vanmorgen 'n deurbraak sal ervaar, dat u vanmorgen alle blokkades, Here, uit ons leven sal verwyder, sodat ons werkelijk met vrymoedigheid na die troon van die genade kan gaan, om op die regte tyd gehelp te word. Halleluja, loof die Here, loof sy wonderlike naam. Halleluja. Amen, dankie broer en sister, u kan die sitplek neem. Ek wil net vanmorgen om verskoning vra vir pastoor Alwyn en Don. Hulle is met verlof op die oomblik, en ons vertrou dat hulle 'n aangename tyd van rus en verkwikking sal ervaar in hierdie tyd. Dan wil ek net vra, wie is vanmorgen vir die eerste keer by ons, dan wil ek toch net vra dat u die hand sal opsteek. Ons wil toch net vir u, hier is
in die middel is hier mensen. Is daar nog personen? Ons is so blij dat u vanmorgen gekomen het om ons te komen bezoeken. En ons wil maar net voor u weer een oproepje maken om te zeggen dat ons blij is. Dat blij is dat u vanmorgen samen met ons in die plek van aanbidding was. Baie, baie welkom. Ik doe voor u net die aankondigings voor die volgende week. Dus maar net volgende zondag. Nee, ja. Volgende zondag. Wanneer ik zie een zondag. Ja, ja volgende zondag is ons dienst. Ja, weer om 9:30. Je moet toch daarvan kennis nemen. Broer en zuster, ik weet daar het nou een pandemie uitgebreek. Nee, ik praat nou niet van COVID. Nee, ik weet die vakantiepandemie het ook nou uitgebreek. En een mens komt het nogal achter. Maar in elk geval moet u toch niet toelaten dat die pandemie ook nou nog voor u neertrek, alsjeblieft niet. Blijf maar rechtop staan, alsjeblieft. Daar was een zuster in ons gemeente, als je vaak gevraagd, zuster, hoe gaan het met jou? Dan zei ze, die Heere hou mij rechtop. En ik wil sê, dit is so wonderlik, wanneer die Heere mens rechtop hou, te midden van je omstandighede, te midden van al je problemen, dat je weet, die Heere hou mij rechtop. Hy is in staat om mij rechtop te hou. Onthou dan die dienst volgende zondagochtend om 9:30, groot dienst, ons gaan die Heere vertrouw voor een wonderlijke dienst. En dan zondag, die 2 januari, gaan dit ons nachtmaalsdienst wees. En dan zondag, goed. En dan wil ik net zeggen, ons gaan nou nie hierdie jaar, broers en sisters, een middernachtdienst hê nie als gevolg van die tijdsbeperking wat ons sê, dat alle mensen 12:00 by die huis moet wees. So ek is baie jammer, ons oujaarsdagnachtdienst was gewoonlik een van ons besondere diensten, maar ons gaan wel op die 2 januari gaan ons een nieuwe jaarsdienst hou. En ons gaan by die geleentheid, gaan ons die nieuwe jaar binnen met blijdschap en met vrede en in oorwinning. Dan wil ons net voor u die verjaarsdag lees van hierdie week, die 15 december, broer François Retoei en Enrique Isaacs, en dan donderdag Maria Simon, en vrijdag die 17 Marisa Williams. Ja, dit is die persone wat hierdie week verjaar, en ons wil u baie hartelijk geluk wens, en bid dat die Heere u sal sien, en dat u die goedheid en guns van die Heere sal ervaar. Ons gevra dat die orkest naar voren kom, en ons gaan een laatste lied sing tot eer van die Heere. Kom ons gaan staan en ons gaan die naam van die Heere van harte groot maak. Yeah.
Amen, amen. Giep, sal jy net vir ons kort gebed kom afsluit met een kort dankgebed. Onthou zondagmorgen een baie speciale dienst om 9:30, broer en sister, kom met verwachting en ons vertrou die Heere gaan ons ontmoet. Kom, bid saam. Onze hemelse Vader, ek wil vir u dankie sê, Heere. Heere, vir een geleentheid soos hierdie wat ons vanmorgen gehad het, Heere. Een geleentheid om nader aan u te kom, Heere. Een geleentheid, Heere, wat u in ons leven in beweeg het vanmorgen. Heere, ek wil dankie sê. Dank u voor dit, Heere. Heere, ek bid ook nou dat u saam met elk in ons, van ons sal gaan na ons verskeie huise, Heere, dat u ons sal seën deur hierdie week. Laat ons elkeen kan besef dat Jesus is ons koning, ons redder, ons verlosser, ons geneesheer, ons alles in ons leven. En ek dank u daarvoor, ek bid het in die naam van Jesus Christus en ek sê vir u dank u daarvoor. Amen. Vrede van die Heere wat alle verstand te boven gaan saam met u.